Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Dit is ons menselijke reg om vandaag so 'n bietjie kitsch te kan wees met 'n kieskoek op die groot ontbijt. Ek weet nie eens wat mense dit noem nie. Ek noem dit 'n groentepastei. Okay, kom ons bly dan maar by groentepastei vir vandag, maar dit lyk interessant. Nie, of kies nie, maar daar is eier en room in, so technies is dit 'n kitsch. So daar het jy dit, eintlik was ek reg. Ja, dat is hy, Henry. So wat maak ons, wat het ons nodig? Dit lyk redelijk intensief. Nee, glad nie, makkelijk, dit is baie makkelijk. Ek maak die moeilike goed nie. Okay, dankie. Okay, ek gaan nou terugkom by hierdie ouetjie wat ons gaan doen. Ja, 'n deegie. Ja, ek wil net gehou my botterskorsie in die oond kry. Okay. Ek gebruik bietjie van Bewell se wat hierdie knoffelolie. En ag, jy kan maar as jou familie baie van butternut hou, dan kan jy baie ingooi. Okay. En dan gooi ek sout. Is butternut maar oor die algemeen net die beter opsie om te kies vir 'n kieskoek soos die? Ja, ek het hom gekies want hy hou nogal sy struktuur. Okay. Hy kook nie pap soos ander tipe pampoenie. Okay, bietjie chili en ek het so van 'n tipe van 'n Marokkaanse gevoel wat ek wil deurbring. Kaneel, fyn komyn en jy kan nou soveel speserye ingooi soos wat jy voel. Fyn koriander en bietjie paprika. Nou het jy dit? Ja, dis dit. En dan meng hom net deur en dan bak ek hom op so 180 grade Celsius. Totdat hulle sag is, ek dink as ons terugkom vir die volgende segment, behoort hulle reg te wees. Ja, ja. Goed, en dit is dit, baie eenvoudig. En ek dink eintlik hierdie resep, wat ook al groente van gisterand oorgebly het, kan jy eintlik maar net bygooi. Ja, so sien jy daai dit, ons kan so 'n bietjie herwin ook. Dit is ja, absoluut. Net nie seker met kos kan herwin nie. Daar het nie sin gemaak, maar jy weet wat ek bedoel. Ja, om dit nie recycle. Kom ons blameer vir Eskom, net omdat ons kan. Okay, so ek het nou spesifiek hierdie tipe koekpan gebruik. Dis 'n 15 cm baie hoë 10 cm koekpan. Net omdat die look wou gehad het. As jy nie so net nie, kan jy 'n groter en platter meer langwerpig iets, okay. Ja. So ek het eers begin deur die sirkel uit te sny en die sirkel in te sit. Die bodem. Die bodem, dankie. En dit is 'n die tipe deeg wat ons hier het, is dit maar net 'n gewone skilverkors? Dit is 'n mens noem dit in Engels 'n short crust, so jy kan dit in die winkel gaan koop of in Afrikaans met 'n broskors deeg. Broskors, ja. En dan ek wil ook vir julle wys in die kamera, dan sit ek hom net in en met my vinger druk ek hom gelyk. Okay, so jy moet nou seker maak dat jy nou hierdie gedeegie gaan nou nog ek gaan nou hierdie stukkie patch hierso en dan gaan ons nou 'n deksel vir hom opsit. Jy het iets wat jy gewoonlik sê oor die rande wat mens moet seker maak dat dit ook gaar word en goeie sou moet maar net goed deurgevoer word daaroor. Ja, die rand moet 'n 90 grade hoek maak. Okay. Ja. Sien ek leer daarom iets. Ja, nee hoor, jy moet meer hierkom uithang. En dan het ek net roomspinasie gemaak, so ek het spinasie opgekook, druk al daai water uit met cream cheese en ek het 'n kekerertjies en dan het ek songedroogde tomaties in kookwater laat week net om hulle sag te kry. Sag te kry. Ja. En dan het ons 'n bietjie amandels en gekapte eie wat ek gebraai het en dan gaan ons net 'n eier en room mengsel bygooi. So ons gaan dit nou vinnig by mekaar gooi en dan sal ons jou wys hoe die eindproduk lyk en hoe dit van daar af werk, maar dit lyk heel eenvoudig en wat lyk as jy kan ingooi wat jy wil. So maak seker jy bly net waar jy is. So op hierdie vakansiedag is ons redelik gesond. Ja, ek sal sê. Dis groente. Ons so 'n bietjie van 'n deegie, maar die deegie sal daarom vervang word deur die gesondheid. So, net die eiers. Ons het sopas gega die pampoen. Pampoen, botterskorsie. Botterskorsie uitgehaal. En hier is die deeg dan nou ook. Heel eenvoudig, glad nie ingewikkeld nie. Wat gooi jy daar bly? Melk. Room. Roompie, okay. Ja. Oh, ja, wat moet hiervan afgebeur? Okay, so ek meng gou. Mense noem hierdie 'n vla, want ek het 3 eiers en so 'n koppie room gebruik. Hierdie moet jy nogal goed sout. En jy weet, jy kan lekker geursel bygooi want dit gaan nou dis maar wat jy aroma gaan skep en alles gaan net lekker saam smaak en saam werk. Okay, so ek hou net bietjie daar een kant. Dankie Henry. Okay, so ek begin dan nou om hom laagies te pak. Yes. So ek begin, ek gaan nou die helfte van al my bestanddele gebruik. Is daar 'n ideale manier van wat eerste gepak moet word wat beter werk in terme van die aroma of die geure en daai tipe van goed? Nee, nie noodwendig nie, maar ek probeer kan of die droë goed en die nat goed apart alternatiefelik
te sit. So ek het nou die eie in en dan skies dankie en dan my roomspinasie. Okay. Daai, wait a man. Daai. Daai, nou voer jy hom dan maar net bosies uit. En dan pak jy hom nou in sulke la. Ek weet nie of my kameraman ook kan inkom nie. Pak jy hom in sulke la, dan het ek bietjie van hierdie songedrukte tomaties. Lekker. Wat jy kan insit, maar soos ek sê, jy kan enigiets insit. Jy kan kikkererwtjies, jy kan bietjie basilikruid pesto as jy meer vir 'n mediterreinse. Ons letterlik jy maak besluit waarvan hou jy. En as daar seker groentes wat jy nou nie van hou nie, dan los jy dit. Dan los jy dit, ja. Dan het ek nou bietjie hier begin die besigheid. Mozzarella. Mozzarella. So ek wil amper sê hierdie is 'n Marokkaanse mediterreinse style in gereg. Okay. En dan het ek bietjie amandels gebruik. Net omdat ek van amandels hou. So dis nou basies een laag wat so lyk. En dan herhaal jy basies dan net net wat jy wil hê. En dan gaan ek my custard moet ek vinnig werk. Jy moet. Ek hoop ek gaan dit oop wat ons is honger. Ek my pompoen vergeet. Maar sien, dit is wat nou lekker is van die laagies bou. Jou basis moet net reg wees, anders gaan hierdie hele ding in mekaar intuimel. Maar hier vanaf keer dan nou eintlik net maar afwissel en ja, ja. So dan gaan ek net weer ek sal met butternut dan nou eindig. Okay. Pompoen. En dan gooi ek nou my vla mengsel hierby in. En dan gaan ek het nog so 'n bietjie deeg oor. Ek weet nie dis dan maak die bosies net ou dakkie. Maak ek 'n dekseltjie, vou dit daai kante toe en dan bak ek hierdie ding bak nogal 'n rukkie. Ek het hom gisterand vir 50 minute gebak op 180. En dit gaan ook net afhang in terme van hoe hoog hy is of wat ook al. As hy nou meer 'n langwerpig iets is, gaan jy uiteraard bietjie korter bak. So as jy weet jy het min tyd, moet dan nou nie probeer 'n Eiffel Tower bou soos wat sy hier doen nie. Nee. Dan gaan jy eerder die plat die plat roete. Pretoria Ooshuis. Dan gaan jy dit vindig. So dit is eenvoudig. Dan gaan ons 'n dakkie mekaar sit, nog lekker kasies en dis dit. Maar hierdie resep is natuurlik ook beskikbaar op Steynskalery School se webtuiste. So daar het jy dit. My sal eers môre omdat vandag nou vakansiedag is. Maar as jy my op Facebook message sal ek hom vir jou stuur. Almal eet vandag takeaways. Waarvan praat jy? Ja, nee, hulle moet groentepastaai maak. So daai het jy dit so vinnig in 'n neutedop. Dit lyk baie lekker, dit ruik baie lekker, maar weet jy wat? Ek gaan die enigste een wees wat kan proe.